So ons gaan net so 'n paar voorbeelde uitwerk vir vraestel 2 wat voor lê. Okay, so kom ons kyk gou. Ons gaan so 'n bietjie ietsie van alles doen. Hierdie wat ek doen is die basics wat jy moet kan doen. So die eerste enetjie, en pause asseblief die video en dan doen jy hierdie vragie self. Hulle gee vir my 'n klomp goed en hulle sê vir my, okay, gaan stel hierdie asseblief op 'n stingel en blaar diagram voor. Okay. So hoe my stingel en blaar diagram werk vir die van julle wat nie weet nie, is hy het 'n stam en dan het ek my blare. Okay, so my stam, wat dit is ek gaan vat, ons kan sien ons werk hier in die honderde, en die kleinste 100 wat ek het is 'n 1-1, ek sien nie nog 'n 1-1 nie, okay, so wat jy dan gaan doen is, nou gaan kyk ons, nou gaan sê ek, so my stam is 'n 1-1, en dan die blaar gedeelte, so jy moet hierdie lyntjie daarso sit, partykeer is hulle, sit hulle om sommer net as 'n stippellyn, nou gaan kyk ek, die enigste 1-1 wat ek het, is 'n 1-1, en dan het ek 'n 0. Nou gaan kyk ek 1-2, okay, so ons het 'n 1-2-5, ek sien ek het 'n 1-2, en jy moet dit asseblief in volgorde sit, ek sien ek het 'n 1-2-5, dan het ek 'n 1-2-8, so dan sit ek net my 8 daarso, ek het 'n 1-2-9, en dan het ek nog 'n 1-2-9, so ek sien ek het 'n 1-2-9 daarso, en dan het ons 'n 1-2-9 daar. Okay, nou kyk ons volgende, nou gaan ons na die 1-3's toe, so ek het 'n 1-3, ek dink julle kry die idee, net van volgorde, so ek het 'n 1-3-0, 'n 1, 'n 3, en 'n 9, so ek het my 1-3-9 is, dan het ek 'n 1-4, ek het 'n 2, 'n 3, en 'n 7, 1-4-2, 1-4-3, 1-4-7, dan het ek 'n 1-5, 'n 1, 'n 2, en 'n 3, dus 'n 1, 'n 2, en my 3, dan het ek 'n 1-6, ek het 'n 2, en 'n 2, en 'n 5. Okay, so as jy klaar is met dit, jy moet jou sleutel gaan gee, so nie trek hulle vir jou 'n ekstra punt af, jy moet gaan sê jou sleutel of jou key vir dit, is om te gaan sê, so jy kan enige getal pick and choose, dit maak nie saak nie, maar dit moet in die regte volgorde ook wees, okay? So wat dit vir my sê, jy sê basies vir my, wat is my stam en wat is my blaar? So in hierdie geval is my stam, dit sê net vir, dit sê vir iemand, dis wel die instruksies van hoe jy jou sting in jou blaardiagram moet lees. So ek gaan 'n getalletjie sinnemor kies om te sê 13, so my sleutel in hierdie geval, sal ek dalk vat sinnemor as 13, kom ons sit hom hier in die onderkant, 13, dan maak ek my streepie, en dan kies ek 'n getal, ons kan 3 kies, of 9, of 1, dit maak nie regtig saak wat jy kies nie, kom ons gebruik sommer 3, why not, en dan moet jy sê, is gelyk aan, dit sê maar net vir die persoon hoe om dit te lees, om te sê, 13 is dit is my stam, so die getal wat ek dan lees, is 133, so hierdie is dalk dieselfde, lyk dieselfde, maar as ek byvoorbeeld vir jou sê, ek het 'n 1 en ek het 'n 3 en 'n 3, dis heeltemal anderster, die getal wat ek lees, is dieselfde dalk, maar dit sê vir my, wat is my stam en wat is my blaar, so dit is hoe mens hierdie gaan lees. Okay, so jy moet die sleutel vir my bysit, jy kan enige getal gee, jy kon selfs gaan sê, sê nou maar 14 en 'n 3, is die getal 143, so dat mens weet wat is die getal. Okay, nou wat hulle doen is, hulle vra hierso vir my, right, bereken nou die mediaan, jy weet die mediaan, is eintlik maar net om vir jou te sê, wel, ons kan 'n posisie gaan uitwerk, why not, so ek sal, in hierdie geval, sal ek nog daai vingermetode gebruik, om te sê, trek dood, so kom ons trek, dan nou, jy werk altyd mos nou van klein na groot, so dan trek ek 1, 2, 3, 4, 5 dood, so 1, 2, 3, 4, 5 dood, en dan trek ek weer 1, 2, 3 dood, 1, 2, 3, ok, so dit is tussen daai twee getalle wat my mediaan is, ok, so ek moet gaan sê, 139 plus 142 gedeel deur 2, ok, so dis ook by my mediaan gekry het, is om te gaan sê, ok, so 139 plus my 142, dit alles gedeel deur 2, en dan kry ek my mediaan as 140,5. Ok, 'n ander manier wat jy kon gaan gebruik het as jy regtig wou, kon ek gaan sê, wel ek weet my posisie vir 'n mediaan
is 'n kwart mol met n plus 1. My n in hierdie geval weet ek mos nou daar was 18 leerders gewees. So die helfte van 18 plus 1, so die helfte van 19, dit gee vir my posisie 9,5. So nou kan ek gaan kyk wat is posisie 9,5. Hier is posisie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,5. So dit is presies tussen hierdie 139 en die 142. Okay, so daar is 2 maniere om dit te doen. Nou vra hulle hierso vir my, bereken die modus. Die modus is die een wat die meeste voorkom. Ek kan gaan sien hierso, ek het 2 modusse. Ek het 'n 1299 en ek het hierso 'n 1622. So ek sal hier gaan sê 129 en 'n 162. Okay. Dan gaan kyk ons hierso na my onderste kwartiel. My onderste kwartiel, jy kan hom gaan vat om te sê, een manier is om te sê, okay, wel ons weet mos nou, my mediaan was hierso tussen daai 2 gewees. So nou kan ek gaan doodtrek. Kom ons trek 2 dood, trek 2 dood, trek 2 dood, trek 2 dood, en dan sien ek my onderste kwartiel, dis in die helfte, so dis die helfte van daai helfte, is dan 129. Wat jy ook kan gaan doen, is om te gaan sê, okay, kom ons werk met die posisie, om te sê, my kie 1, kry ek as 'n kwart mal met n plus 1, my n is mos nou 18, so dan kry ek 'n kwart mal met 19, tik dit in jou calculator in, en dan kry my se posisie 4,75. So dan sit posisie 1, 2, 3, 4,75, lê daar tussenin, en hy rond op, daarom is dit 'n 129. Okay, so kie 1 kry ek as 'n 129. Dan kom ek by my kie 3. Vir kie 3 werk ek maar presies dieselfde. Ons weet mos hier was my mediaan gewees. So kom ons doen maar net die doodtrek metode, trek 3 dood, trek 3 dood, trek 1 dood, boom. So my kie 3 kry ek as 'n 152. Okay. Nou sê hier vir my, right, my gemiddeld, al wat ek gaan doen vir my gemiddeld, ek gaan plus alles bymekaar en ek gaan deel dit deur 18. So jy kan jou formule gaan skryf, jy hoef nie die formule te skryf nie, hierdie formule, dit sê net vir my gemiddeld is die som van al my x'e bo op my hoeveelheid. As ek hulle almal bymekaar gaan tel, dan gaan jy 'n 2531 kry, gaan deel dit op 18, dan kry ek my gemiddeld as 'n 140,61. Okay, so dis hoe ek met my stikking en blaar gaan werk. Volgende een, hier sê hulle vir my, okay, hulle gee vir my klomp inligting, en hulle sê nou vir my, ek moet die frekwensietabel op die diagram hierso, moet ek basies gaan invul. En dan moet ek nou 2 goedjies gaan teken. So ek was net bang julle weet nie hoe om daai te teken nie, so kom ek hierdie voorbeeldjies gou doen. Dit sê hier vir my, eerste sê dit, okay, my frekwensie. Ek het hierdie so lank voor die tyd gaan tel, maar die telling sal ek gaan sit om te sê hoeveel mense was tussen 25 en 30. As hulle sê telling, dan soek ek die streepies. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. So daar's 10 mense. Dan sê ek hoeveel mense was tussen dit. Ek het 13 gekry, so 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. So ek het hierdie klaar vir julle gaan tel. Okay, nou wat jy moet gaan doen, hulle sê vir my, ek moet nou 'n frekwensie, gebruik uit my frekwensietabel om 'n histogram te gaan teken. Hulle het nou vir November 2025 vir die matrieks gevra om 'n histogram te gaan teken. So al wat my histogram is, dit sê net vir my, ek gaan teken maar 'n staafdiagram. Nou gaan kyk ons, wat belangrik is, my ouderdom hier lê net tussen 25 en 33. So waar jou grafiekie 25 is, tussen 25 en 33, dit sal daar wees, en ek sien daar is 10, so waar ook al my 10 is, kom ons maak hom daar. Obviously gaan julle sy nou mooi volgens skaal wees. Dan sê hulle, okay, tussen 33 en 41 was daar 13. En dan kry ek tussen 41 en 49 was daar 4 gewees. En dan hierso was daar net 3. Okay, so dit is hoe hy dan so ietsie soos daai gaan lyk. Nou gaan sê hulle vir my, okay, kom ons gaan teken nou met 'n frekwensie veelhoek. So wat my frekwensie veelhoek beteken, dit sê maar net vir my, okay, hulle gaan daarom vir jou iets gee, hulle behoort om vir jou iets te label.
So kom ons kyk, hierso. Okay. Wat hier belangrik is jy moet weet waarom om te plot. Okay, dit is baie belangrik. So wat jy gaan doen met jou frekwensie veelhoek, dit sê vir my, nou, jy vat die getalletjie wat in die middel is tussen daai twee. Jy moet jou x gaan plot. En sien jy die x lê letterlik tussen die 25 en die 33. So ek gaan sê 25 plus 33 gedeel deur 2. So daarom kry ek hom by 29. So wat ek doen hierso by my waar my x 29 is, né? So ons gaan die eerste enetjie waar ons gaan plot is om te sê, okay, kom ons plot hom daar waar x 29 is. Dis die wat ek gaan plot. Die 29 en my 10. So daar waar my x 29 is, kom ons sê x is 29 daar en my y-waarde is 10. Dan gaan plot ek hom hierso waar my x tussen die 33 en 41, so ek sê 33 plus 41 gedeel deur 2, geef my dan 'n 37. Okay, so dan gaan kyk ek wat's in die helfte van daai, dit is 45, so dan gaan plot ek my 45 en 4, en dan my 53 en 3. So die goed wat ek moet gaan plot, is my 37 en 13. En dan het ek my 45 en 4, en ek het my 53 en 3. Dit is wat ek alles moet gaan plot. Okay, so wanneer ons dit nou moet gaan, waar jy hom gaan begin en eindig, dis verskriklik belangrik. Die punte waar jy begin en eindig, gaan wees by 21 en 0, en 'n 61 en 0. Hoe ons dit gaan kry het, nee, is ons weet mos nou, ons het gaan sê presies hier in die middel was 'n 29. So toe sê ons, okay, waar ons kan sien jy, dis elke keer moet ek plus 4, sien julle, plus 4, plus 4, plus 4 is wanneer ek elke keer my x-koördinaat kry. So imagine, ek sê nou, wat ook al hierdie getalletjie is, minus 4, laat ek so of enetjie voor hom gaan probeer plot. Daarom kan ek sê 25 minus 4, dis hoekom ek hom by 'n 21 kry, en as ek hierdie kant toe plus, dan sê ek 57 plus 4, gee vir my 61. En dan wat jy gaan doen, is jy gaan vat maar net met 'n stippellyn, met 'n liniaal asseblief, dan gaan connect ek net my dots. Okay, en daar is my frekwensie veelhoek, en dis hoe mens hierdie doen. Right. Okay, kom ons bekom 'n bietjie by interessanter werk. Right. Hierdie enetjie is super easy. Hulle sê hierso vir my, bepaal asseblief die gradiënt of die helling van BC. Julle weet nou om 'n helling te kry, so pos asseblief hierdie vraag en gaan doen om vir my eers self, en dan kan julle net die antwoorde kyk. Maar ek kry my gradiënt, ons sê om Y2, ons soek die gradiënt van BC. So Y2 minus Y1, so ek gaan sê 6 minus 2, bo op 'n 4 minus 8, ons het al hierdie baie in die klas gedoen, en dan kry jy hom as 'n 1 op 4. Okay, dan sê hulle bereken die lengte van BC, dis daai een wat jy net in jou lang formule jou wortelformule gaan gooi. Kom ons sê m van BC, kry ons as 'n kwart. Dan die lengte van BC, so kom ons, ek gaan dit sommer hier in die bokant doen. Dan sê ek 4 minus 8, so 4 plus 8 kwadraat, plus 6 minus 2 gekwadreer. En dan check jy daai in jou calculator in, dan kry jy hom of as 'n 4 wortel 10, of as jy hom in desimale gaan skryf het, kry jy hom met 12,65 eenhede. Okay, dan sê hulle nou hier vir my, right, volgende, bepaal die waarde van K. Hulle sê vir my K is die middelpunt. Okay, daar's 2 maniere om hierdie te doen. Vir die 2 punte wat ek definitief sal aanbeveel, ek sal nie die shortcut hier so aanbeveel nie, maar wat jy kan gaan doen, jy weet vir 'n middelpunt, sê ek mos verste x plus verste x gedeel deur 2, gee vir my die middelpunt se x-waarde. So maar nou werk ons met die y. So dit sê vir my, om my middelpunt te kry, wat in hierdie geval k is, maar jy kan gaan sê wel verste y, wat 6, plus die ander verste y, dis 2. Ek sit dit gedeel deur 2 en my antwoord is die middelpunt se y-waarde. En dan kry ek hom hier as 8 op 2, en dan kry ek my waarde vir k as 'n 4. En dan wat jy kan gaan doen, net om seker te maak dat jy 100% reg is, gaan check jouself. Gaan kyk, hoeveel moes ek loop van minus 8 tot by minus 2, en dan sê ek, okay, ek moes 6 eenhede loop. En dan check jy, van minus 2 tot daar, tot by die 4, jep, dis weer 6. So van 2 tot by 4 moes ek gesê het ek plus 2, en dan van 4 tot by 6, plus 2. So dan weet jy jy's reg.
Okay. Nou sê hulle hierso vir my, is AD loodreg op BC? So, hulle wil nou weet, is hierdie een loodreg op, of daai twee loodreg op mekaar? So, jy kan ook onthou, vir loodreg het ons mos 'n reël wat vir my sê, indien iets loodreg is, dan weet ek die gradiënt van die een, maal met die gradiënt van die ander een, moet vir my minus 1 gee. Okay? So, as ek hierdie gradiënt gaan uitwerk het, ons het hom mos nou al klaar gekry, die gradiënt van BC, weet ek mos nou al is 'n kwart. En dan het ek vir julle geleer, wat jy weet is, vir loodreg, you flip it and you flip it good. So ek weet al klaar, indien hulle loodreg is, dan gaan ek daai gradiënt moet kry as 'n minus 4. So kom ons gaan kyk gou of ons hom kan kry. Ons kan hom gaan kry deur te sê, kom ons werk die gradiënt van AD uit. Dit sê vir my I2 minus I1 bo op die x2 minus minus 2. Onthou, hy word 'n plus 2, die teken is belangrik. Dan kry ek my antwoord as 'n minus 3. En dan wat jy kan gaan doen, dan kan ek gaan sê, so kom ons gaan kyk, 'n kwart maal met die minus 3, want dit is mos nou die twee gradiënte. As ek dit intik, dan kry ek nie minus 1 nie. En dan kan ek gaan sê, so dit wil sê AD is nie loodreg op BC nie. Okay. En dis hoe mens daai doen. Right, hierdie is net lekker calculatorwerk. Hierdie ook baie lekker calculatorwerk. As jy nie weet hoe om daai te doen nie, asseblief laat weet vir my. Ek sal vir julle help met hierdie eerste drietjies, net om, dan help ons maar, dan is daar 'n kot ook in die prentjie. So my eerste stap wat ek hierso sal doen, is ek sal gaan sê 1 minus die 0,38, ek sal hom oorvat. Dan kry ek om te sê, okay, die sin van theta is gelyk aan 'n 0,62. En dan, onthou as jy die hoek soek, dan moet ek gaan sê, shift sin, wat ook al my antwoord is daarso, dan kry ek my theta as 'n 38,3. Onthou ook hierso, hier het ek vir julle gesê, hier, I love it om hierdie vir julle te probeer uitvang, jy moet hom tot 1 desimale plek gaan afrond. Hulle love it om vir jou te sê tot 2 of 3 of 1 desimaal, spesifiek by hierdie vragies. Hier net 1 desimaal, daarom sit ek hom net tot by 3. Okay, ek gaan eers die onderste een doen. Kom ons doen hom eers, hy's bietjie makliker. Om hom te kan kry, sal ek gaan sê 1,71 gedeel deur 2. Jy wil eers jou mens met sy movie se maag alleen kry. So ek sê 1,71 gedeel deur 2, dan kry ek 'n cos 3 theta minus 60 grade is gelyk aan 'n 0,855. Nou sê ek shift cos in my answer. Ek vat nou sy inwers, want ek wil nou chirurgie toepas om by sy maag uit te kom. So dan kan ek gaan sê, okay, 3 theta minus 60, dit gee nou vir my die 31,24 grade. Okay, en dan is dit maklik. Dan sê ek nou net, okay, vat my 60 oor, so ek sê net plus 60, en dan gaan deel ek met 'n 3, en dan kry ek my theta as 'n 30,4 grade. Okay. Right, kom ons kyk gou nou daai boonste enetjie. Hierdie enetjie 'n bietjie interessanter. So wat ons gaan doen, ons gaan kry my kot 2 theta alleen is gelyk aan 'n 3 op 2. Nou ons weet mos nou, ons het omdat ek dit gaan deel met my 2. Jy het nie 'n kot nie. So onthou, eintlik wat dit is 'n tan. So kot is mos nou net tan op sy kop gedraai. So jy kan hom gaan verander na 'n tan 2 theta toe. En dan gaan kry jy hom, onthou dan vul ek daai ouetjie op sy kop en dan sit dit 2 op 3. Dis hy, en dan is dit maklik. Dan sê ek net shift tan die 2 op 3 en dan kry ek my 2 theta is gelyk aan 33,69 gedeel deur 2 en dan kry ek my theta is 'n 16,8 grade en dan is hy maklik want onthou net 1 desimaal. Alright, lekker. Okay, so vraag 5, hierdie is definitief jou van my favorites, ek love it as hulle hierdie doen. So wat hulle gaan sê, hulle sê hier vir my sin theta is gelyk aan 4 op 5. Hulle is nice, my mens is nou al klaar alleen. Ons weet sin se lettertjies, weet ons mos, is y op r. En dan sê hulle nog vir my, okay, maar onthou net asseblief, tan theta is kleiner as 0. So nou moet ek eers 'n skets gaan teken. En jy moet nou eers bepaal in watse kwadrant om jou skets te sit. So hulle sê eerstens, wel, my sin
kan ek sien daai kant is 'n positief. En sin is positief by S en by A. En dan sê hulle vir my wel tan is kleiner as 0, met ander woorde tan is negatief. Tan is negatief by S en by C. En dan teken jy hom in die kwadrant met die 2 kruisies. So ek gaan hom by S gaan teken. OK, so kom ons kyk. Jy trek jou skynsy en connect hom met die x-as. Sin se lettertjies is y op r. So ek het 'n y bo op my r en dan met liewe vriend Pythagoras gaan jy hom as 'n 3 kry. Onthou asseblief altyd om na jou skets te kyk om te kyk waar hy lê, daarom het ek hom as 'n -3. OK. Dan kan ek nou net hiernatoe gaan, dan gaan sê ek right, die tan van theta, kom ons bereken die tan van theta, tan is y op x, ek het my y bo op my x, so jy gaan sê om letterlik net is 4 op -3 of -4 op 3 of soos wat ek kom skryf my minus aan die voorkant. Dis al wat jy nodig het om te doen. Nou sê hy vir my 2 cos kwadraat minus 1. Ek het 'n 2, my cos kwadraat, cos weet ek mos nou is x op r, so dit is die x bo op die r en daai toetie word gekwadreer, dis nie die 2 wat ook gekwadreer word nie, minus 1. Dan kry ek 'n 2 mal met 'n 9 op 25 minus 1 en dan kan ek hom nou maar net in my calculator in gaan incheck en dan gaan jy 'n pragtige antwoord van daai kry. OK, en dis hoe daai werk, hy kom uit op 'n minus 7 op 25, as ek dit nie mis het nie. Right, volgende. Hier gee hulle vir my, kom ons kyk wat staan nog wat mooi is. Kom ons chat bietjie oor 'n trigrafiek. OK, so vir my trigrafiek, hulle sê skryf die waardes van A neer. So wat ek hier sal doen, kom ons gaan maak, ek gaan eers mooi color code my grafieke. OK, hulle sê daarom vir my hierdie is F en hierdie enetjie is G. So kom ons kyk wat hulle vir my dan vra. Hulle sê skryf die waardes van A neer. A represent my amplitude van die groen grafiek. Ek kan sien hy hardloop met 'n sin grafiek tussen 1 en minus 1, so my amplitude is net 1. Dis net 'n A en ek sien ook want my original van sin hardloop ook mos so. As hy onderste bo eerste gegaan het, hy was eers aan die onderkant, dan sou my waarde vir A minus 1 gewees het. Maar hardloop boontoe, so ek's happy daarmee. Nou sê hulle, skryf die waardeversameling neer van G. My waardeversameling vir G, ek kan sien hy hardloop tussen 2 en 0. So nou kan ek hom gaan skryf om te sê y is 'n element tussen 0 en 2. Niks se IER of enige so iets nie, hier is al wat jy vir my skryf. OK, nou sê hulle bepaal die amplitude van G, dis daai getalletjie van G wat daar in die voorkant staan, dis my amplitude, daarom is dit net 'n 1. Kyk, nou sê hulle hier vir my, vir watter waardes van x, en julle weet ek love hierdie vraag, is f van x groter of gelyk aan die g van x. Eintlik wat hulle vir my vra is, vir watter waardes van x, ons weet daarom dit nou al, gaan f van x, so gaan my groen ene, bo my pers een wees. Dis eintlik al wat hulle vir my sê. Maar onthou asseblief, dit gaan nie definitely aan daai kant toe nie. Dit stop hier en dit stop daar. Dit is net waar dit stop. Jy kan nie aanneem hoe gaan die grafiek verder gaan nie. Dis al wat hulle vir jou gee. So ek wil weet waar's my groene bo my perse. Hierso kan ek sien is die groen bo die pers en dis dit. So dit is tussen daai 2 x-waardes. So dit is hierdie x-waardes. Julle kan sien x is tussen die 2 goed. So ek gaan skryf die kleinste een. Skryf die grootste een, x in die middel, en altyd 2 kleiner aanstekenkies. OK, maar kyk gou wat vra hulle hierso vir my. Hulle sê vir my kleiner en gelyk aan. OK, boom. Daarom, of groter en gelyk aan, daarom sit ek hom met my gelyk aan tekenkie. OK, nou 6.5, hier sê hulle hier vir my nou, right, vir watter waardes van x gaan g van x minus f van x gelyk aan 2 wees. OK, dit raak so partykeer 'n bietjie moeiliker. In ieder geval kan ons daarom sien, hulle vra vir my, wanneer kan ek gaan sê, is die perse minus die groene gelyk aan 2? So ek kan sien 2 minus 0 is 2, dit werk. As ek gaan hierdie enetjie sê om te sê, my perse wat 0 is,
minus, my groen is hier minus 1, so dit gaan nie werk nie, maar hier gaan hy ook werk. So kom ons kyk hierdie ene, daar is my pers 1, en my minus, my groene is 'n minus 1, so 1 plus 1 is 2. So hy gaan daar ook werk, so hy gaan op 3 plekke werk. Okay. So die waardes van x, nou dit is nie x, dis op watter plekke, dis nie tussen 2 goed nie. So ek kan daar gaan sê, en dis hoekom my 3 punte tel, dis waar x 0 grade is, waar x 270 grade is, of waar x 360 grade is. Okay. Dan sê hulle vir my, die grafiek van f word oor die x-as gereflekteer, refleksie om die x-as, dit sê vir my y-se teken verander. So ons werk nou hierso met f. F se vergelyking tans sê vir my y van x is gelyk aan, ons weet mos nou a is net 1, sin x. So dan as ons nou vir h van x gaan kry, dit gee vir my die grafiek van h van x, refleksie om die x-as, my y-se teken verander. En dan gaan deel ek net regdeur met daai y. So dan kan ek hom net gaan skryf, h van x is gelyk aan minus sin van x. Okay, ek sal hom so gaan skryf. Right, volgende. Dis 'n bietjie meetkunde. Lekker. Hier so vra hulle vir my, okay, bewys dat x plus y 90 grade is. Nou, right. So, ons moet bewys x plus y is 90 grade. Hulle gee vir my so 'n paar interessante inligting. Hulle sê daarom vir my hierbo 'n parallelogram, PQRS is 'n parallelogram. En hulle sê vir my waar PW, so kom ons kyk gou hier. Hulle sê dan vir my PW vir hoekie OPS. Waar is OPS? QPS. So hierdie lyn halveer daai twee. Wat dit eintlik net vir my sê, as ek sê ek gaan iets halveer, dan beteken dit my 2 is presies dieselfde. So as hierdie hoek x is, hulle het hom daarom vir my gegee, dan weet ek daai hoek is ook x. En hulle sê vir my SW halveer en SW halveer vir PSR. So hulle halveer hom ook, so as die een hoekie y is, wat hulle gegee het, dan weet ek daai hoek is ook y. Okay, dis nou nie so bad nie. En dan sê hulle net vir my, right, ek moet nou bewys dat x plus y gelyk is aan 90 grade. So, is dit 'n paar maniere om dit te gaan doen. Ons weet net hierdie is 'n parallelogram en met nog lyne wat parallel is. So, as ons weet nou al klaar hierdie enetjie is y en daai een is y. So, wat ons nou kan gaan doen is, jy kan gaan sê, wel, ons weet mos, as hierdie y en y, dis mos nou 2y, dan weet ek hierdie hoek moet ook 2y wees, en ek weet hierdie hoek moet ook dan 2x wees. So ek sal gaan sê, hoekie R is 2x, en my rede is binne hoeke van 'n parallelogram. My hoekie S kry ek as 'n 2y, en weer eens my rede is teenoorstaande binne hoeke van 'n parallelogram. Okay. Daar's ander maniere ook om dit te doen, ons sal nou na nog maniere gaan kyk. Maar dan wat ons gaan doen is, ons kan gaan kyk, okay, hierso, dit sê vir my daai enetjie, met ander woorde my 2x plus 2y, daai, plus nog 2x plus nog 2y, saam moet dit 360 grade wees, want is binne hoeke van 'n parallelogram. Okay, dan kan ek hom vereenvoudig om te sê, okay, so 4x plus 4y is 360 grade, en dan gaan deel ek met 'n 4, en dan kry ek kom as 'n x plus y is 180 grade. En dan, ja, dit was net lekker algebra. Jy het nie eers nodig gehad om hierdie gedeeltetjie te doen nie, ek sou dit 10 nie gedoen het nie. Wat ek 10 sou gedoen het, is ek sou vir hulle net gaan sê, okay, wel, ek weet, hoekie P1 is dieselfde as P2, hulle het dit vir my gegee, en dan sal ek my rede gaan gee as gegee, dan weet ek ook, hoekie S1 is dieselfde as hoekie S2, weer eens, hulle het dit vir my gegee, en dan kan ek ook binnehoeke gaan gebruik, want ek weet dit is 'n parallelogram, so ek kan gaan sê, wel, 2x plus 2y is gelyk aan 180 grade vir my co-interieur, my KO binnehoeke. En dan moet ek sê, want hierdie lyn is parallel
aan daai lyn. En dan gaan deel jy met 'n 2 en dan kry ek, kom as 'n x plus y is 90 grade. Okay. Volgende sê hulle nou vir my, right, bewys dat PWST 'n reghoek is. Alright, so, nou moet ek sê, dit is 'n reghoek. Ek moet nou bewys dat hierdie blou dude, PWST, ek moet nou somehow bewys dat dit 'n reghoek is. Omdat jy 'n reghoek som gee vir my 90 grade, dan weet ek dis 'n reghoek. So, kom ons kyk gou. Ek sal gaan kyk, soos ek somehow kan bewys dat hierdie 90 grade is, dan weet ek mos is 'n reghoek. So kom ons gaan kyk gou. As ek hierdie hoekie kan gaan uitwerk, hierdie hoek se naam, weet ek mos nou, is om te sê, so kom ons sê hoekie W1 plus die x plus die y is 180 grade, want is binnehoeke van 'n driehoek. Boom. En dan het ons nou al klaar gaan sê, wel, W1 plus, ons weet mos die x plus y is 90 grade, né? So plus die 90 grade is 180 grade, want ons het klop bewys dat x plus y 90 grade is. En dan kry ek vir hoekie W1 as 90 grade. En dis so maklik soos dit. So, hy het 'n regte hoek, so dan weet ek hy is 90 grade. Lieflik. En hulle is parallel, so dan weet ek dit is 'n reghoek. Okay. Nou sê hulle hier vir my, okay, gebruik die diagram hierbo en bewys die stelling wat beweer dat die teenoorstaande sye van 'n parallelogram gelyk is. Right. Om te bewys dat die teenoorstaande sye van 'n parallelogram gelyk is, my go-to hier is altyd, as jy moet gaan bewys dat iets gelyk is aan iets anders, probeer kongruensie. Kyk of ek 'n driehoek kan, 2 driehoeke kan kry, wat ek as 'n kopie en 'n paste kan gebruik, want as ek kan sê met my kongruensie, om te sê, okay, weet jy wat, ek kan sien daar my pers driehoek en my groen driehoek, as hulle presies dieselfde is, dan weet ek mos, daai 2 sye moet dieselfde lengte ook wees. Dit gaan nie nou oor parallel nie, dit gaan oor lengtes. En onthou asseblief met kongruensie moet jy ten minste een sy in die mix ook gooi. So kom ons gaan kyk. So ek gaan sê, okay, kom ons kyk. In driehoekie ABD en in driehoekie BDC. Ek weet nou nie van my volgorde nie is. Dit maak nie nou saak nie. Nou gaan lys ek 3 goed wat dieselfde is. Okay, eerstens, hulle sê vir my daarom dat dit 'n parallelogram is. So ek kan sê wel, hoekie A is dieselfde as hoekie C, maar rede is my teenoorstaande sye van 'n parallelogram. Okay? Asseblief, ek wil hier is baie belangrik, ek weet 'n mens kan sê B1 en D2 is dieselfde. Ons kan dit doen, why not? Ons kan gaan sê wel B1 is dieselfde as D2. En my rede is verwisselende hoeke, want AB is parallel aan DC. So jy kan dit gaan sê. En dan kan jy ook gaan sê, daai 2 hoeke is dieselfde, maar jy mag nie hulle al 3 in een rede gebruik nie. Jy moet ten minste een sy vir my gee met 'n kongruensie. Ek soek ten minste een sy. Ek sal sommer gaan sê, hoekie lyn BD is dieselfde as BD. Dit is gemeen. Of common. Okay, so nou sê dit vir my, ek het at least nou een sy. So nou kan ek gaan sê, so dit wil sê driehoekie ABD is kongruent, en nou maak die volgorde actually nogal saak. Ons gaan sê hier, so driehoekie ABD is dieselfde, oor dat hoekie A eerste staan, ek weet hy is dieselfde as hoekie C. So ek sal my C eerste sit. Hoekie B in my pers driehoek is dieselfde as hoekie D in my groen driehoek. Daarom is D tweede. En dan in my pers driehoek, daai hoekie D is dieselfde as my groen driehoek, so hoekie B. So waar hy D is, moet ek dan nou hierso my B sit. En dan my rede, ons het gaan sê 'n hoek sy. Okay, so dan kan ek gaan sê, hulle is kongruent, hoek sy. Okay, en dan kan ek gaan sê, okay, so, nou weet ek, want ek moet gaan bewys, nou kan ek gaan sê, so nou weet ek met teenoorstaande sye, met ander woorde AD is gelyk aan BC, en AB is gelyk aan DC, en my rede is kongruente driehoeke, en dan het ek het gaan bewys. Okay, en dis wat ons dit doen. Kyk daar 'n bietjie mooier ene. Ja, ons het amper die hele vraestel uitgewerk. Hier sê hulle vir my, okay, in die diagram hieronder is D en E middelpunte van sye AB en BC. Okay, so ons het 2 middelpunte
daar sy. Ons het daai twee is dieselfde en daai twee is dieselfde. Hulle sê nou vir my, okay, ons weet ook PA is gelyk aan AB. PA, hulle het niks vir my gegee nie, so ek gaan hom net merk. PA is gelyk aan PB. PB, dit weet ek. Okay. En dan sê hulle vir my, right, bewys dat driehoekie RDB, so kom ons werk met 'n perse driehoekie RDB. Ek moet nou somehow bewys dat hierdie 'n gelykbenige driehoek is. So, om te bewys dat dit gelykbenige driehoek is, gaan vra vir jouself af. Okay, indien dit 'n gelykbenige driehoek is, wat weet ek? Dan weet ek, okay, wel, indien hierdie twee sye dieselfde is, dan weet ek daai twee hoekies moet dieselfde wees. Indien hierdie twee sye dieselfde is, dan weet ek hierdie twee hoeke moet dieselfde wees. En dan natuurlik, indien daai twee sye dieselfde is, moet daai twee hoekies dieselfde wees. Okay, so ons moet eintlik net gaan kyk, kan ons nog 'n sy kry wat dieselfde is. Right, so wat ek hierso wel sien is, ek sien ons werk hierso met gelyke goed. So kom ons kyk of kan ek dalk my middelpuntstelling gebruik om te bewys iets is parallel. Kom ons gebruik gaan my geel driehoek. So jou go-to, né? Sien julle, hulle gee vir my 'n groot driehoek met lyne wat gelyk is. Dit sê vir my, as ek nou kyk na daai parallelle lyne, né? Kan julle sien as ek sê, okay, wel, hierdie parallelle lyn verdeel, sê daai sy en daai sy is dieselfde as ek nou met hierdie groot driehoek gaan werk. En dit sê vir my, hierdie lyn, ons weet nog nie dis parallel nie, maar daai lyn verdeel hierdie twee sye ook in die helfte. So dit gaan oor hierdie sy van die driehoek word deur hierdie lyn presies in die helfte verdeel en ook aan daai kant presies in die helfte verdeel. So dan beteken dit ek mag my middelpuntstelling gebruik, okay? So wat my middelpuntstelling vir my dan gaan sê, so wat ek nou kan sê, is ek kan gaan sê, wel, okay, op grond van my middelpuntstelling weet ek nou dat DE parallel is aan AC. En my rede is my middelpuntstelling. Jou middelpunt theorem. Okay. Dan kan ons nou verder kan gaan doen. Nou dat ek weet hulle is parallel, want ek het geen ander manier gehad om hoeke te kry wat dieselfde is nie. Nou weet ek outomaties, oordat hulle parallel is, nou het ek 'n klomp goed wat ek hier kan sien. Sien julle ek het daar klomp of 'n lekker F wat ek mee kan gaan werk, why not? Ek kan aan hierdie kant het ek 'n beautiful F wat ek mee kan gaan werk. Daar's 'n klomp staf wat ons nou kan gaan doen. So, kom ons kyk of ons ietsie kan kry. So, ek sal sê wel, hoekie D2, dis maar net so lank wat ek sien, weet ek is dieselfde as hoekie A. En my rede is my ooreenkomstige hoeke, skryf asseblief jou rede neer, en dan moet jy vir my sê, want DE is parallel aan AC. Jy moet vir my sê wat se lyne is parallel aan mekaar. Okay. Nou wat ek ook kan gaan doen is ek kan gaan sê, okay, wel, kom ons gaan kyk gou hierso. Ons weet hoekie A en hoekie B1. Kyk gou wat sien ek hierso, né? As jy gaan kyk na hoekie B1 en hoekie A, né? Kyk gou of ons daar iets sien, né? Ons kan sien, sien julle my groen lyne hier? Hulle het vir my gesê hierdie twee sye is ewe lank. Op grond van dit weet ek dat daai hoekie en daai hoekie dieselfde is. So my hoeke teenoor gelyke sye. So as hoekie A 'n perssirkeltjie is, dan sal ek hom ook 'n perssirkeltjie gaan maak. So dan sal ek gaan sê, wel, okay, so B of hoekie A is dieselfde as B1 en hoeke teenoor gelyke sye. Okay? En nou wat ons kan gaan doen, en kyk, net ek het klaar bewys. Onduidelik het vir julle gesê met jou Euclides, gaan skryf twee goed neer en dan gaan kry ek die link. So nou kan ek gaan sê D2 is dieselfde as B1, sien julle? En nou het ek bewys dat dit 'n gelykbenige driehoek is, want twee van my hoeke is dieselfde. So nou kan ek gaan sê, wel, so dit wil sê DR is gelyk aan RB, en my rede is sye teenoor gelyke hoeke, so sides opposite equal angles, en dan het ek bewys is gelykbenig. En voilà, daarom is dit gelykbenig. Okay, right, hier, ek wil net vir julle gou kyk hierso,
Hier sê hulle weer vir my, gaan met die stingel in die blaardiagram, hulle gee vir my 'n klomp staf, en dan sê hulle hier vir my, okay, so my sleutel is 2 en 4, so dit beteken net daar's 24, so die getalletjies wat eintlik hier voorkom is 24, 26, 26, 27, 27, so dis maar eintlik al wat hy vir my sê. So die res van die goed gaan ons presies dieselfde doen soos nou. Die enigste ding wat ek net gou nog met julle wil oor chat, hierdie is lekker easy. Kyk hulle vir ons so 'n bietjie van 'n moeiliker enetjie, is bietjie mooier as 'n 6-punt vraag, net in geval hulle vir julle besluit om so ietsie te gooi, is hulle sê hierso vir my, right, hulle sê 7 sin x is gelyk aan 4, so by my eerste ding wat ek sal gaan doen, is ek sal hom gaan sit as 'n 4 op 7. Dan sê hulle ook hier vir my, okay, sin, weet ek trek my skynsy, connect hom met die x-as, hierdie is hoekie x. Sin se lettertjies is y op r, so ek het my y-waarde, ek het my r-waarde, en dan met liewe vriend Pythagoras, gaan werk ek altyd my derde sy uit, ek kry my se wortel 33. Okay, nou wat ek gaan doen is, hulle sê hier vir my, ek het nou nog net eers gaan kyk na my skets, ek het nog niks anders gekyk nie. Hulle sê vir my, die tan van y is t, maar kyk hier, ons werk hier met twee verskillende hoeke, x en 'n y, so ek kan nie met daai skets gaan werk nie. Hulle sê wel vir my, x en y is komplementêre hoeke. Komplementêre hoeke beteken dat hulle saam 90 grade gee, okay? So, as jy wil, kan jy eintlik gaan sê, wel, hierdie hoekie is y, want dit is 90 grade, né? En dan wat jy kan gaan doen, is, sien julle my pragtige verwisselende hoeke. Is nie nodig om daai pad te volg nie, dis hoekom ek vir jou wys, maar net om te sê, as met komplementêr, ek het klare 90 grade hoek, dan weet ek, x plus y plus 90 is 180 grade. Jy doel met net met komplementêr is om te sê, my twee hoeke saam is 180 grade. En hulle sê vir my, okay, die tan van y is t. Right, nou wat ons gaan doen, ek sien 'n 90 grade driehoek, hulle sê bereken die waarde van t kwadraat. So wanneer ek met hoekie y werk, hierdie is my skynsy, hierdie is my teenoorstaande sy, en die ander dude is my aangrensend. Hulle sê vir my, okay, kom ons gaan bereken die waarde van tan van y uit. Die tan van y is t op a, so dis wortel 33, my a is 'n 4. En hulle sê vir my, maar weet jy wat, ons het gesê tan van y is eintlik t. So dan weet ek, my t is die wortel 33 op die 4. So al wat ek dan nou gaan doen, is om te gaan sê, okay, kom ons gaan kwadreer net, want hierdie represent my t. En hulle vra net dan vir my, okay, wat is die waarde van t kwadraat? So dis 'n wortel 33 op 4 gekwadreer, en dan kry jy hom as 'n 33 op 16. So dis al wat ons daar gaan doen. Alright. Eens kyk of hier dalk nog een mooi grafiekie hierso. Hulle gee hier vir my f van x, kom ons gaan merk hom ook maar net gou mooi. Ons het 'n pers ene. En so pers is die G, neem ek aan. En dan het ons 'n gele. Great. Okay. Dan sê hulle hier vir my, right, kom ons gaan bereken die waardes van A en B. Die waarde van A represent die amplitude van die geografiek. Ek kan sien hy hardloop hier tussen -2 en 2, daarom is my amplitude 2, maar, kyk gou hier, dis 'n singrafiek en hy gaan eers na die onderkant toe. Daarom weet ek dit moet 'n negatief wees. So A moet -2 wees. Dan my waarde vir B, so ek het klaar my waarde van f van x, het ek nou as -2 sin x, dan my waarde van B hardloop tussen 1 en -1, en hy begin aan die bokant, dis 'n normale kosgrafiek, so dit is 1. Hier vra hulle vir my vir watter waardes van x gaan gee 'n dalende funksie wees. Dalende funksie, so waar gaan die pers ene dalend wees? Ek kan sien, hierso neem my af, tot en met daar, van hier af loop ek opdraand, ek worry nie daaroor nie. So die waardes van x, links van iets, regs van iets, of tussen twee goed, onthou asseblief, ons het gesê, jy werk net met wat hulle vir jou gee. In jou wêreld is dit 'n plat wêreld, en dis waar hy stop. Okay. So om daai te gaan definieer, so ons het gaan sê, dit is tussen die 0, tussen die 180, x in die middel, en altyd twee kleiner as tekenkies. Asseblief moenie vir my gaan sê kleiner en gelyk aan ook nie, want dit is 'n draaipunt.
Daar is 'n draaipunt, daar is hy nie stygend of dalend nie, hy is stationêr, hy is so staan stil. En dan sê hulle, wat is die amplitude van F? Amplitude van F, hy hardloop tussen 2 en -2, en ons gebruik ook daai getalletjie, is 'n positiewe 2, nooit 'n negatief nie. En dan sê hulle hier vir my, right, wat is die waardeversameling van G? My waardeversameling van G, die waardeversameling van die persgrafieke, sê vir my, hy hardloop tussen 'n 1 en 'n -1. So ek sal gaan sê hierso, y is 'n element tussen -1 en 1. En dis dit. Niks ge y, e, r of enige van daai goed nie asseblief nie. En dan sê hulle vir watter waardes van x, f van x, so met ander woorde, waar is die gele? Ek wil weet waar is die geel minus die pers gelyk aan 2. So kom ons kyk, hierdie enetjie sê -2 minus 0, dis -2, dis nie wat ons oor worry nie. By hier lyk dit weer soos 'n groot gap, ons kan sê die geel is 2 minus die 0 is 2, great. So ons kan sê x is 270. Dis nie daai ene ook nie, want die geel waarde is -2. My perse is 0 en dit gee vir my -2. Dis nie gelyk aan 'n 2 nie. Dis hoekom ons hom net daar vat. Okay. Ek dink kom ons stop hom hier, so ons het daarom nou redelik ietsie van alles gedoen.